Het is nou weer hoog tijd om een video te deel met al die koopjes wat ek die laaste ruk gedoen het. Ek het klomp goeders, haargoeders, gezicht, maskers, lashes, funny gimmicks wat ons gaan nog probeer. Kom eens begin met die Q-Tex. Ek het die Catrice gekoop. Weer opgestok op Wet n Wild. By Clicks gekry vir R28 is een baba pink tikkel met pink en een Metallica. As jy kan onthou, op Instagram het ek mini review gedoen. Hy het so 9 dae gehou. En dan het Essence een nieuwe topcoat, die Evershine, wat ons ook gaan uitprobeer. Hou net die social media dop vir daai. Dan het ek lippies opgetel. Ek het nou die dag geoulike ding gesien. Ons sê, I own so many lipsticks, but I just wear Vaseline. Nou, dis waar van my. Ek sit net een vinnige lippie op in die oggend en al is hy uit in die kar, is ek ok daarmee. Ek het hierdie gekry, dis Essence Lip Glosses, ek weet nie, dit het nie eens een naam of kleur nie. Dit het in een mandjie gelê en toe gryp ek een van hulle en toe by die til kom, toe is het R20. Toe hardloop ek vir nog een en dit is die mooiste peachy kleur en dit is so rooi kleur. Ek kan hulle gauw insit, dat ons hulle swatch. En hulle is nie sticky of iets nie, ek is... Het is amper soos een lipstick, maar een lipgloss. Hier so is die... Dan gaan ek gemakkelijk op. Dit is die peachy kleur. Ek weet regtig nie wat hierdie kleur genoem is nie. En hy is nie plakkerig nie. Hy kan, ook hy is hy rikkie. Hy lyk baie pinker op camera, maar dit is so sachte peach kleur. Dit was by Clicks Heathway, is een van julle. En dan hierdie ene is bietjie van een meer rooierige een. Wat ek ook nie mind nie. Ek gaan vir julle wees. Hy gaan hy natuurlijk ook donkerder. Ek kom. Hy is eindelijk bykie donkerder as wat hy opkom. Maar hy is nie plakkerig nie, hy is regtig gemakkelijk en vir R20 ek meen. Dan het ek by die body shop, ek het dier een stikkie gegaan waar my lippe verskriklik droog is, wat die eerste keer in baie lippel. Ek het nooit droge lippe gehad nie. En toe is ek body shop toe vir een lipscrub, en hy het vir my toe, die dame druk hier in my hand, ek sê toe vir sorry, ek het gevra vir een lipscrub, sy sê, maar dit is een lipscrub. Dink ek het R120 vir dit betaal. Dit is een, soos een lip eyes, maar hy het stikkies, goeikies in. Kom, ek kyk of ek... Daarvan. So hulle bly op jou lippe, en dan... Dit is baie weird, want jy dink hierdie sandkorrelkies, goeikies, bly op jou lippe, maar dit is asof, terwyl jy praat, en terwyl jy... jy weet dit op jou lippe is, dan maak ek dit sag, so ek is... Ek kan dit is in my box. Dan het ek hierdie ene, ek het by een van die girls gesien op die beauty swap op Facebook. Voila, ek moet eigenlijk sê, ek het nou een gesien dat gesê het sy die grootste fout gemaakt om hierdie te koop. Net gaan kyk of julle kan sien. Dit is die Instant Volume Boost Mascara Ready in 10 Seconds Smudge Proof Intense Black. Ek moet sê, ek geniet hierdie verskriklik baie, dat gister een meisie geskryf en gesê, sy het al geld gemors. Ek geniet dit baie, hy is perfect vir die onderlashes. En ek sal al die prijse lys onder, ek dink hy was R64 gewees. Dan het ek net weer opgestak op my Catrice concealer, die liquid camouflage. Ek is nog baie boring daar, gebruik nog net dit. En dan... liquid ink
eyeliner van Essence. Dit het ek met die kyk daar vir ding vandaan. Maak dun dik, maar hy maak mooi. Dit is al 9:30 in die aand en myne is nog perfect. En ek sal die pryslys, ek dink hy was ook iets in die R60 gewees. Ek het nog gekoop ook. Hierdie was soos die enigste, hier is nog een. Hierdie was soos die enigste lipstick wat op my lippe geblei het met my troe lippe. Dit is die snaakste, ek gaan vir julle gaan wys. Dit is Maybelline se Vivid Matte Liquid. Dit is die, ek kan dit nie verduidelik nie, as jy hom gaan sien en jy maak hom oop en jy swatch hom, dink jy, ugh, hy gaan nie lekker op jou lippe sit nie, so kom ek maak gaan hierdie skoon. En dit was die enigste, terwyl my lippe so droog was, is dit amper die enigste goed wat ek omgedra het. So, ek kan net gaan, ek wonder of jy gaan kan sien, dit lyk rarig jakkie. En dan as jy hom, ek kan hom swatch. Sien hy lyk. Jakkie. Daar is hy. Maar dit is soos 'n droom op jou lippe. Ek love dit. Dit is die duurste lipstick wat ek own, maar ek gee nie om nie. Ek het, dink hulle is R180. En donker kleure is moeilik. Dit is so sag. En dit sê jy met my, word nie. En nou praat. Niks is plakkerig, dit voel soos silk, so hulle het baie kleure. Ek het, hierdie is Chantal se, maar hulle het baie kleure, maar nie baie kleure nie. Ek sal die insert hier so insit en net vir julle wys wat so beskikbaar. Ek het hierdie by Clicks gekry, het is 120 of 160, ek kan nie onthou nie. Lippe, dit is niks plakkerig, maar ek sê, dit is mat, maar dit plooi jou nie op jou lippe nie. Ek het, ons sal maar sien hoe gaan dit, shampoo en een color mask gekoop. So, ook net een type van een treatment, ek dink dit was R15. So ek het twee van hulle gekoop. Dan het ek ook, hier soos nog iets van make-up, ek het een Sorbais, een nieuwe beauty blender. Myne is nou al lekker gaar. So ek gaan hierdie bietjie uittoets. Ek het hom net nog nie oopgemaak nie, omdat ek nie die video geskiet het vir julle nie. En die prys op die slippie, op die brak, was R99 per die tol. Toe sy R89, ja. Maar dit was, ek sien uit om te gebruik, hy voel sag, ek het my vinger al ingedruk, so ek sal report back doen. Dan het julle op social media gesien dat my water bronzer pan gereach het, en die laaste keer toe julle kyk, toe is al klein gaaikie, ek moet kyk hoe lyk hy nou. En ek het net op hom opgestok, ek is so gelukkig vandag. En toe ek is nou by die tweede disk hem om het te kry. En toe sê die girl vir my, nee, sy moet bestel en sy vat my nommer en what have not. En toe sê ek vir asjeblief bel my as julle nou in stok kry. En ja, toe loop ek maar rond in disk hem. En toe ek weer sien, toe sê hy achter my, sy sê, oh, ek het dit in die laai gekry. Want ek sê vir haar, kyk bykie daar in die laai, daar raak lekker kwaad vir jou. Ek maak die laai oop as jy goed leeg is op die rakke. En toe hardloop sy achter my aan, toe het sy ene in die laai gekry.
En toe ek by die til kom, toe is al 25% af, so ek het, ek is baie gelukkig met hierdie gewees vandag. Dan het ek net weer ou favorite, my perfect and radiant, die net om jou gezicht wil te sê hallo. En dan geen surprise nie, my dry shampoo, dis kie met die special, die koop 2 en die krij hem geniet. So dit was R70 vir al 3 bottels. Ek het nou vir die eerste keer... Ek het nou vir die eerste keer een paar van die andere variants wat ek gaan probeer. En dan het ek net opgestok. Hierdie is Eyelure 117's. Hulle is a baie wispy. Dit is eigenlijk een baie mooie lash. Hy lyk verskriklik. Maar hy is nie so groot soos wat op die box lyk nie. Ek het opgestok, ek dink ek het 2 pare net dat ek weet dat ek het. Vertel keer kan hulle uitstok uitgaan. En dan het ek gesig, ok, die gimmicks. Ons gaan lekker lach as ons het uitprobeer, ek het die een al probeer. Het is R15, dit is van Beauty, oh dit is Basics Beauty. Hierso kan jy ooghare opteken. Ek het al een hierso probeer opsoet, maar dit is baie funny. Ons sal een dag een funny video doen om dit uit te probeer. Hier is een klomp van hierdie stencils hierin, so jy kan een dag kwaad lyk, een dag happy lyk, een dag... Ja. En dan het ek vandag, maar dit is R14 of R15. Hier so is een lipstick stencil, nou as jy bietjie dikker lippe wil hee. So ons gaan Natella hierdie vir ons uit probeer. Sy het nou die dag een videokie op Facebook gesit van hoe om jou lippe te overline een bietjie groter te lyk. Hierdie is sommer een stencil. So dit is maar net vir simpelheid gekoop, ons gaan speel met dit. En dan het ek net opgestap op my, hierdie is ook op special by Diskin op die oomlik. Ek het al een paar probeer, hierdie is die T-Zone, so chocolate en bamboo. Ek het al een paar probeer, ek het Dafsin gebruik, hy gee my een bietje van een breakout, maar en dan het ek hierdie maand, dit was ook een lekker een, die Skin Strategy ene. Hy, hier so sy. So is die charcoal ene. Sy gewone ene wat, hy ruik amazing. So hy het bietje laag gehardloop, ek het net opgestok. Want ek hierdie raak gesien, ek het dit nog nie gebruik nie, dit is facial buff. Ek gebruik maar my handskoene en my scrubs en so aan, so ons gaan hierdie uitprobeer, dit was R23. En dan het ek iets baie exciting, wat ek graag wil doen. En ek sal gaan vir julle sneak peek gee, hier so is klomp, ek het nog in my laai, klomp maskers en sheet masks en hierso is die chocolate en black sugar. Die T3 is die tweede keer wat ek om gebruik. Daar is eigenlijk nie veel nie en ek dink hy is R18. Daar is nie veel wat jou gezicht so lekker skoon laat voel. En dan het ons die chocolate peel of ek het die essence oog ene. En die platinum en die youth foil. Die collagen, die caviar. Dan, interessant, hier soos een gouwe ene, of een gold, ja. En dan het ons even ene vir jou naals en jou vingers. So ons gaan dit ook doen. So wat ek gaan doen is, wanneer ek te doen is, maar op een sondag aand, dan gaan ek hier so voor die camera inspring en dan gaan ons een volle review doen. En dan doen ons een madness, mask madness Monday, of ek sal ietsie catchy dink, maar dis die hele ding oor al die maskers. Ek het nog een klomp Skin Strategy maskers ook. Dan, ek het nou vergeet van hierdie haarproduk. Dit is maar net heat spray. Ek weet nie van wie van julle gebruik dit nie. My haare voel so maar anders al blaas ek of iets nie. Ek sit dit altyd in my haare, want miskien die volgende oggend blaas ek, maar dit is bloody lekker product, ek mis dit as ek het nie het nie. Dis die Tresemme, en jy krij die groot botel, ek koop maar nie die kleinkies, is gemakkeliker in die opiekas en so. En dan is dit alles.
Ja. Kijk, hoop jullie het hierdie video geniet en die producten. En laat weet my as daar nog iets is wat ek gebruik, wat jullie gebruik wat ek nie van weet nie. Ek sal dit waardeer. Gaan join ons groep op Facebook. Dit is een closed group, so whatever ons daar binnen praat is net voor ons bedoeld. So as jullie iets daar het, share het gerust daarin. Ek sal bietjie meer actief wees, daar was net bietjie baie wat aangegaan het op die oomblik. Dit is soos 9:45 in die aand. Ek wil graag een paar video's uitkyk. En ja, dit is dit. Dankie dat jullie gekyk het en asseblief comment op goed, sê goed wat jullie gebruik het. Wat denk jullie van die Mask Monday idee? En laat weet my, geef ons bietjie feedback en dankie weer eens dat jullie hier is. Hoop jullie het dit geniet en ja.